Nadat Jesus gesterf het, het hulle hom die disippels in 'n graf neergelê en hy is toe gegaan, baie hartseer dat hulle meester gesterf het. Maar op die Sondag vroeg het Maria Magdalena en ander vrouens na die graf toe gegaan om net te gaan seker maak dat die liggaam reg voorberei was en hulle daar gekom het en die graf was leeg. En ek wil graag vir jou hierdie stuk lees uit Johannes 20 vers 14 en 15 waar daar gepraat word van hoe Maria Magdalena ontmoeting met Jesus gehad het, maar verward was, want sy het nie besef wie hy was nie. Eers het sy met die engele gepraat, want daar was engele in die graf. En toe, sy omdraai, toe sien sy vir Jesus, maar dit is wat hier so in Johannes 20 vers 14 tot 15 staan. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en Jesus daar sien staan. Maar sy het nie besef dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom huil jy? Wie soek jy? Sy het gemeen dat dit die tuinier is en het hom en het vir hom gesê, meneer, as u hom weggedraai het, sê asseblief vir my waar u hom neergelê het en ek sal hom gaan haal. So die toneel hierso in Johannes 20 speel af in 'n tuin. Tuine is baie belangrik in die Bybel, want ons sien reg in die begin van die skepping het afgespeel in 'n tuin. En het eindig met 'n stad vol tuine. So tuine reg oor, en jy kan dink oor nog tuine wat genoem word en wat in die Bybel afspeel, maar daar's een tuin waar die grootste gebeurtenis plaasgevind het. En dit was die tuin waar Jesus opgestaan het. Maar ek en jy verteenwoordig ook 'n tuin vandag. En Jesus kan ons tuinier wees wat ons tuin versorg. Maar om terug te kom na die story toe, verwar Maria Jesus met die tuinier. Dit is ironies, want Jesus is die nuwe tuinier. Jesus maak 'n nuwe tuin. Jesus trap nuwe spore in ons tuin. Maar net soos Maria nie hom herken nie, is ons baie keer geneig om hom ook nie te herken wanneer hy in ons lewens werksaam is nie, of wanneer hy wil werk in ons tuin nie. Maar dit is waaroor Paasfees gaan vandag. Hier by die opstanding, net soos wat hy nuwe lewe gebring het met die opstanding en dit verteenwoordig deur die opstanding. Maar Paulus gaan so ver om te sê dat as Jesus nie opgestaan het nie, het ons nie 'n storie om te vertel nie. Maar met die opstanding verteenwoordig dit iets nuuts, 'n nuwe begin. En daarom kan ons weet dat wanneer Jesus in ons lewens betrokke is, daar altyd iets nuuts kom. Hy bring lewe, hy bring vernuwing, hy bring verandering. Daar moet ek en jy 'n bietjie gaan sit en dink aan die nuwe wat God vir ons kan bring. Miskien moet die tuinier nuwe lewe in jou en my lewe bring. Miskien is daar dooie blomme, plante wat versorg moet word of dalk uitgesny of uitgekap moet word sodat daar nuwe lewe in jou tuin kan kom. En ek praat nou van 'n geestelike tuin, 'n denkbeeldige tuin, maar wat in ons lewens verteenwoordig word. Miskien dra jy nie meer die vrug wat jy moet dra sodat
ander mense het die vrug van God in jou lewe sien nie. Dalk het jy dorings en distels wat uitgekap en vernietig moet word sodat daar weer vrugte kan wees in jou lewe. Hy is die meester van die nuwe. Want hy het opgestaan. En op hierdie opstandingsdag moet ons dit besef en dit begin het en ervaar in ons lewens. Dink net die opgewondenheid van daai disippels Maria en almal toe hulle sien dat Jesus werklik opgestaan het en hulle hom weer ontmoet het. Wat 'n life changing het daar nie in hulle lewens plaasgevind as gevolg van dit nie. Is dit nie tyd dat ons weer eens die opgestaane Jesus sal ontmoet in ons tuine nie? Is dit nie dalk nodig dat jy en ek weer tot stilstand kom in ons besige skedules, in ons besige lewe, dat ons ons tuine agterlaat? Want jy weet, ek self het 'n tuin, maar is nie die wonderlike tuin nie. Maar wanneer jy besig is, dan vergeet jy om die plante water te gee. Jy vergeet om hulle te versorg, of het net die tyd om vir hulle te versorg nie. Het jy nodig om tot stilstand te kom, om weer na jou tuin te kyk. Dalk vergeet jy van jou tuin. Is jou geestelike tuin toegesluit, dat jy nie wil hê dat Jesus dit moet sien nie, want jy is skaam oor die toestand van jou tuin. Maar jy het nodig dat die tuinier wat die kennis het, wat die insig het, wat die meester is in van alle tuinier, om in jou lewe in te kom, om orde en vernuwing in jou tuin te bring. Maar dit begin by die opstanding. Dit begin daar waar hy vernuwing en radikale verandering aangekondig het deur sy opstanding. Daar was nie woorde nodig om te uithou nie. Die daad verduidelik alles. Die opstanding verduidelik alles. En ek en jy het nodig om ons tuine oop te maak vir die tuinier, sodat ons tuin weer op standaard kan kom, sodat ons die vrug kan dra wat ander moet kan eet en kan sien dat ons werklik waar geroepenis is van Jesus Christus. Want dit is so hartseer dat om mens sien dat die kerk, Christene, wêreldse waardes, wêreldse maniere wil toevoeg om te wil lyk asof hulle on fire is. Ek het nou nie dink aan 'n ander woord nie. Maar eintlik moet ons net toelaat dat die opgestane Jesus Christus in ons lewens kom, in die kerk kom en werklik waar lewe bring, sodat ons die ware vrug kan dra van vernuwing, van verandering. Ek nooi jou om te deel in daai kragtige opstandings ervaring. Net soos wat die disippels het ervaar het en die vrouens soos Maria Magdalena. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid. Dat ons vandag hierdie opgewondenheid kan ervaar van Jesus wat opgestaan het uit die dood. Dit was nie net iets wat skyn gebeur het nie, maar wat werklik gebeur het. En mag ons die tuinier ontmoet, maar nie verwar word soos Maria Magdalena met die opgestane Jesus met die tuinier nie, maar dat ons Jesus die tuinier sal erken en aanvaar in ons lewens. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.